Camp Pluto. Die rotse en goed. Ja, dit is baie mooi. So beskutte vibe. Camp Pluto het 'n, ek like die feit dat hy hierdie aparte toilet het. Hy daar's ook sy wasbakkie. En stap jy nou hier in. Daar's sy toilet. Daar tussen die rotse. En as jy nou hier uitgaan, dan kan jy nou sien, hier is die hele eintlik 'n cool view. Hier is die swembadjie. En daar is een van 'n kraan wat jy kan aansit hier agter, dan loop die water hierso van die rotse af. Okay, cool. Daar so is die watervalletjie. En dan kan jy ook hierso in die pool gaan swem, hier in die swemgat. So, ons is sommer baie minimaal opgeslaan, want ons het dan 'n skaduwee hier onder. So hierso is lekker beskut in die wind. En lekker skaduwee. Oef, ons kamp is nou nog chaoties. En hier is hulle ons tafel. Nog 'n tafel. Ek gaan lekker brood pak hierso. Hier's nog een van daardie braais met die deksel, né? En dan staan daai braai. Jou vullis moet jy uitvat. Net so by the way, unless jy nou vooraf reël, maar vat maar jou eie vullis uit. En dan stap ons hierso deur na die badkamer toe. Cool. Hierdie stort wat hier is, werk met gas. Daar is hy. En dan is hier 'n ander stort. Ek weet nie wat se patent dit is nie. My man moet maar die patent verduidelik, maar jy steek hom aan en blykbaar is die water sommer oombliklik warm. So hier is hierdie stort. Ek gaan definitief hierdie stort gebruik. Lyk flipping awesome. Dan is daar hierdie so die ding. Hier is een of ander interessante patent wat jy nou daai dingetjie aansteek. Okay, wel, daai hele ding. My man sal maar die storie moet verduidelik. Hy het geluister. En dan langsaan is die ander toilet. 'n Toilet met die ander was. Ja, ons stap nou van Pluto, waar ons mos nou kamp. Stap ons gou na hier na die nuwe kamp, 'n skoon gesig, Kamp Vrede. En hy is 'n entjie se stap. Hy is so naby soos Morning Glory en Sandstrand en Pluto aan mekaar is nie. Hy is 'n entjie weg. So hy is die verste weg. As jy nou lekker privaat wil wees. So nou stap ons nou hier in. Amper dog ek al staan iemand. Toe sit 'n mannetjie wat daar staan. Vol verskrikker. Ooh, okay. Dit lyk cool. Dit is ook 'n nice site. Okay. So hierso hier sy wasbak. En dan hierso sy braai. Is hierso. En hierso sy hele gedoente. Hier kan jy ook lekker sit in die aand. Kyk hoe nice is dit. En dan hier stap jy nou na die badkamer. Hierso, hier in. So is die badkamer se wasbak. En ooh ja, kyk hoe mooi is dit, nê. Nee. Hulle maak hulle kampe verskriklik mooi. Daar plantjies daar. Toilet hierso. Kom ons kyk gou hierso. Dan in die shower. Nee man. Ja, cool. Wat jy nou? Ja, hier kan jy Dis regtig cool. Wow, kyk hierdie cool shower. Dis baie awesome. Lekker hoë, hy het ook 'n lekker hoë showerkop. Ja. Vir mense wat lank is. Ek gaan shower. Ja, okay, so dit is nou die nuwe edition. Tot skoon gesig, Kamp Vrede. Nice view. Het lekker opening. Dis baie nice. Al hulle camps is nice. Dis regtig baie nice. So ja. Dan kan ons kyk hoe die volgende kamp lyk. Okay julle, so nou het ons van Campuluto afgestap en ons is nou hierso by Sandstrand. Ons gaan nou hierso afstap en gaan kyk hoe dit lyk. Let's take a walk into one of our favorite camps. Kyk, hier's 'n baie staanplek. Dis 'n lekker groot, groot, groot kamp. Hy is regte Hawaii. Hy het mos nou ook 'n lekker swemgat. Hier het ons al in die somer gesit met 'n sambreel. Dis 'n baie lekker swemgat. Ja. Mal, mal, mal prentjie. Ja, dis baie cool. As jy nou sy wasgeriewe daar sien. En jy kan soms hier uitstap hier by die braai uit. Dan stap jy nou so om die draai. Dan stap jy nou na sy, dis die wasbak, dis die toilet. Ja, hulle het 'n dakkie opgesit. Laas was hier nie 'n dakkie gewees nie. Kyk, en dit tussen het daai protea boom mooi hoog gegroei. Lekker skaduwee, die badkamer. En as jy nou so hier met draai stap, dan gaan jy nou na die stort. Shower is baie cool. Het ook sy eie wasbakkie. En hy het lekker, waar sy showerkop daarbo. Interessante patent, maar hy werk. Die shower is 'n lekker shower. Baie lekker shower. Ja, dit is die baie cool lapa. Dit is baie nice. Check dit uit. Daar is die donkie. Donkie vir water maak. Hy maak lekker warm water. En het so 'n blaadjie daar. Spul braai toerusting. Jou lekker braai. Hier's 'n lekker braai, lekker broodpak en daai daarin. Lekker tafels. Nee, die plekkie is lekker. Ons het al 'n keer wat hier gestaan. Dis awesome, awesome, awesome. En dan nou die ander kamp wat langs Sandstrand sit, is die Regional Private Camp. Dis ook 'n groot gunsteling onder baie mense. Hy het ook so 'n lekker dammetjie. Daar's 'n lekker grasstuk vir jou tente. Hierso is ook 'n lekker oop stuk om te kamp. Lekker, hier's ook 'n lekker braai. Twee braais. Lekker opwas, hier's 'n opwasarea. Die badkamers is ook hier in. En hier is 'n klein wasbakkie. Stap jy nou so hier met draai. Hier is stort. Ja. Daarbo. Hulle maak voorsiening vir al die lang mense. En dan is hier jou, ek dink dis 'n toilet hierdie. Ja, hier is 'n toilet. En stap jy hier uit en ek dink, o ja, dan daar's op die bult is die ander toilet. So dan het jy 'n cool toilet met 'n view. Dis mooi hier sonne. Ja, ek verkies nog steeds soos ander twee sides. Ja, nee, dis mooi hier. Hier by Skoongesig is dit mooi. Dis regtig moeite wat gedoen is. Nee, daar moet. En is baie peaceful hierso. Dis regtig nice. Kyk uit, ons het gestap nou van die privaat kampe. En ons het gou-gou gestap na een van hulle groot kampe. So kom ons kyk gou. Let's see how the big camp looks like. En dan gaan ons na die swemgat ook toe. En hier is selfs, kom ek gou gewys hierso. Hierso is ook, so hier is 'n lekker huisie wat 'n mens kan huur. En dan is dit nou die een van die groot kampe. Is ook baie mooi. Dit is baie peaceful en rustig. Hier kan jy nou ook lekker kamp. Hier is die hele kampterrein hier af. Hier is die So lapa. Lekker lapa hierso. Lekker braai. Lekker as jy 'n klomp vriende is of 'n groep mense die kamp kom uitboek. Hierso is ook 'n badkamer en opwas. Daar oorkant kan jy selfs karavane huur, wat jy dan ook kan in bly. Opwasgeriewe. En ja, kyk daar, so as jy nou oor die bruggie hier so stap, dan stap jy nou na die karavane toe. Ja. En hier so is hulle bad, ek dink dis, ja, dis hulle badkamer hierso. Baie lekker skaduwee. Somer is dit lieflik. Lieflik om hier so te kamp. Dit is ook 'n nice scenery. Hier is baie nice kamp hierso. Beautiful, beautiful. Ah, hierso is nog 'n kamp. Sien, hierso is ook. Ah, sien nou net van die ander kant af. Dit is natuurlik nou hulle badkamer. Nou stap ons nou van die een kamp. Jy kan eintlik in die groot pad afgestap het, maar nou stap ons hom so met so 'n draai. So hier kom jy nou uit. Ja, sien, dis is die ander kant terrein. Ja, sien, nou is dit nou oop en groot. Somer is dit lieflik. Kyk, hy is groot. Want hier is baie skaduwee. Daar is 'n badkamer ook. Hier is baie skaduwee. Dis mos nou akkerbome. Ja. Okay, so die groot kamp is dan nou Hoefies Den. Engel, wat is die kamp se naam wat ons oorspronklik by gebly het? Dassiegat. O, Dassiegat. Ons gaan kyk gou na Dassiegat. Ek dink dis ook 'n karavaan, dink ek. Stalletjie. Ja, so. Hier so is. Hier is baie akkommodasie opsies. So, hier is dan nou die groot swemgat is dan nou hier op. Hier is 'n baie cool swemgat. Dis baie cool. Dis 'n baie lekker swemgat hierdie. Kyk hoe mooi is dit. Hæ? Ja. Dit is beautiful, is baie mooi. Die hier is die water mos nou bietjie dieper. So jy kan nou lekker hierso in wip. Hierso op die wip. Ja. Hier kan jy lekker swem, water is donker ook hierso. En jy weet, Dassiegat het ons die eerste keer kom kamp. Kyk al. So dis ook baie, baie mooi. Ons het baie lekker hier gestaan. Baie, baie lekker. En dan het hy ook mos sy badkamer. So hier is die badkamer. Hy het 'n toilet. En sy shower. Ja. Sy wasbak. Baie nice. Okay, ons moet nou ons verdict gee van skoon gesig. Stout so, ek en Edward was nou al, dis nou ons 4de keer hierso. So, dit beteken skoon gesig bly maar tops, top, top, top. Ons het baie lekker gekamp. Die plek is dog friendly, so jou pets, jou diere wil bring. Dis kom ons weer elke saam. Kids. Kid friendly. En daar's net 'n nout, daar's nie krag by die private sites nie. Die water is, daar is water. En ja, in die somer het jy 'n paar lekker swemgate. Die hiking trail is absolutely amazing. So het skoon gesig sal ons definitief weer sien. Dis regtig waar een van daai kampplekke wat jy op jou lysie moet sit en kom draai. Net so as 'n side note, as jy nou skoon gesig toe kom en wel, put it this way, as jy Verby op die berg ry, moet nie verby op die berg ry nie. Daar is 'n koffiewinkel met die naam Wonderlik. En hulle maak baie lekker koffie en lekker ontbyt en lekker toebroodjies en hulle het die lekkerste koeke. Regtig lekkerste koeke. So jy kan dit as 'n takeaway vat of jy kan dit daar eet. Ons het drie van hulle koeke gevat. Een was 'n wortelkoek, een was een van 'n sjokolademousse-koek en die ander een was 'n gebakte kaaskoek. En ons het dit sommer elke aand een geëet en in drie gedeel, so net 'n happie elk wat genoeg is. Maar doen jouself 'n guns en gaan ondersteun Wonderlik by op die berg. Wat hulle is wonderlik. Ja, wel Jaco, wat Jaco sê, want hulle is wonderlik.